Gasfontein fietsryd in 2014 begin, waar so paar graad 8 kinders my gesê het, hulle wil begin fietsry, en ek het hulle gestuur, ek het glad nie idee gehad van hoe groot Spur of die skole liga is nie. En die eerste keer, toe ek die kinders aankom en ek sien die kazuurbou so goed is, toe sê ek vir myself, hier moet die ding gebeur. Daar's 'n ander mark, het gaan nie net meer oor die sogenaamde groot sporte soos rugby, hokkie, netbal nie. Daar's kinders wat fietsry wil doen en ons het agtergekom as jy kyk na landwyd die getalle kinders wat daaraan deelneem, het ons besluit dat jy weet ons wil graag op 'n groter vlak betrokke raak, want die getalle het ongelooflik gegroei. Ek dink dis 'n awesome sport en dit help vir die gesondheid. Dit help dat jy fiks bly en net die natuur geniet. Dis waar ek myself kan wees die meeste, waar ek weet my fiets gaan my nie veroordeel van as ek 'n draai skiep of wat ook al nie. Dis net waar ek vry is en dis waar ek gelukkig is. Ek dink fietsry gee ons almal maar 'n mind change. Dit het seker maar sy uitwerking op elke persoon, maar ek voel die effek wat dit op my het was net absoluut fantasties. Fietsry leer vir my regtig selfdissipline, ek dink, in terme van oefening en gesond eet en ook net om sosiaal te wees, want dis een baie groot sport hierso. So ek dink dis 'n ander baie lekker deel. Dit is baie belangrik om die kinders gemotiveer, veral die jonger leerders gemotiveer te kry om 'n liefde te kry vir hierdie sport. Op die oomblik is fietsry, dit is vir my soos 'n liefdesverhouding. Dit is 'n sport waarop ek baie verlief geraak het en is iets wat ek baie ver opvat as ek kan. 'n Fiets is jou partner in crime. Jy ry by bult op, jy ry by bult af. Jy val saam, jy staan saam op. My fiets is my girlfriend. Ek hy is alles. Op daardie hierdie is my fiets definitief my beste maatjie. My verhouding met my fiets is baie close. Dis ons is een as ons op die fiets. As ek op hom ry is ons een. Fietsry in Gasfontein het baie gegroei. As gevolg van die ouer betrokkenheid, so ook die skool se betrokkenheid en die ondersteuning van die skool en die ouers. As jy verbykom is dit asof 'n hele lofte skare wat vir jou skree. Dis net ongelooflik om te ry as hierdie ouers vir jou skree. Ek dink sonder die ouers sal hierdie fietsry definitief nie kan moontlik wees nie, want die ouers is 100% hier vir ons. Hulle is altyd hier, so hulle is konstant. Hulle tel ons op as ons omval en hulle maak seker ons is okay. Hulle maak seker ons is reg vir die reis. Die sport daar bietjie hulle pensioenfonds uit. Maar hopelik sal ek eendag hulle kan terugbetaal. Ons is nou nasionaal nommer 1 in die land en ek glo en ek weet en ek vertrou ons gaan net groei verder vorentoe, want ons het 'n fondasie gebou en vorentoe kan dit net beter gaan. Die kinders, ja, bring 'n nuwe dimensie na fietsry, die skole bring 'n nuwe dimensie na fietsry. As 'n kind liefde kry en hy kry ondersteuning, dan wys dit klaar. Ek voel van waarvan se kom het tot waar ons nou is, is dit fantasties. Ons het begin as 10 leerders. Ons is nou oor die 75. Ons druk elke keer deur, ons het 'n kreet, ons is een span, ons is skool, ons is een droom.